Ons het uiteindelik ons pad gevind tot in die noorde van Malawi en by 'n sendingstasie van FCE gebly met die naam van Kings Highway. Alpha en Omega, die begin en die einde, die weg en die waarheid, die koning van my hart, wie is die seun van God. Die leiers van hierdie sendingstasie is Albert en Estie en hulle 2 kinders. En deel van die span is Christine en Chico en Patricia. En ons het so lekker met hulle gekuier. Ons was deel van die bedieninge en ons het saam praise and worship gehad en Christine en Rick het gitaar gespeel en dit was 'n wonderlike tyd. En ons het met Albert, Estie, Christine en Chico elkeen 'n onderhoud gehad, sodat julle kan sien wie is hulle, waar kom hulle vandaan en wat doen hulle daar. Hulle sal vir julle ook 'n bietjie meer vertel van wat FCE doen oor die land en internasionaal. FCE is die Foundation for Cross-Cultural Education wat begin is in Suid-Afrika in Kaapstad deur Niels de Jager en wat tans werk in Suid-Afrika, in Namibië, in Zimbabwe, in Zambië, in Malawi, in Uganda en ook betrokke is in die Suid-Sudan. Die funksie van FCE is, die hart van FCE is disipelskap. Die hart van FCE is om te sien dat mense in kruiskulturele situasies gedisipel word in hulle verhouding om naby aan Jesus te wandel in wat ook hulle doen. Of hulle onderwysers is, of hulle boere is, in alles wat hulle doen, 'n hart om 'n disipel van Jesus te wees in enige iets. Ek dink een van die uitdagings wat dalk nie net sleg is, maar ook goed is om ons kinders deel te maak van wat ons hiermee besig is. Dat hulle nie voel my ma of my pa is 'n sendeling en ons is nou hier want God het nou vir hulle geroep en nou het ons nie eintlik 'n keuse in die saak nie. Hulle is nog klein, maar dat hulle ook weet dat hulle is deel van wat die Here hier met ons as 'n gesin wil doen. En ook om hulle eie persoonlike spasie op te gee en te sê, okay, maar vandag gaan ek nou saam met die kindertjies speel. Kinders is baie belangrik in Afrika. So hulle is 'n baie goeie connection point as ons by die vrouens gaan kuier. Hulle aandag is dadelik op die kinders en hulle kan identifiseer met ons as ouers ook en hulle kan sien, ja, ons kinders is ook stout, ons kinders gee ook probleme, hulle raak ook siek en so ja, ek dink dit is vir my wat ek graag vir my kinders wil leer, as julle is deel, ons is as 'n span, as 'n familie geroep hiernatoe en dat hulle nie gaan gefrustreerd word met die sendingveld. Of eendag die hele tyd gaan sê, ag, ons wil net terug aan Suid-Afrika toe, of dis nie lekker hier en ons mis uit en wat ook al. Ja, dat hulle sal weet dat die Here het hulle geroep as kinders om ook deel te wees van wat hy met ons hier in hierdie tyd as gesin wil doen. Ja, ek dink dis vir so wat sê, dit help ons dat ons families ons gerelease het, wil ek amper sê. En dat hulle trek nie die toue terug daai kant toe, inteendeel, hulle ondersteun ons 100%. So dit maak dit baie makliker dat ons weet, hulle het vrede dat ons hier is en hulle ondersteun ons in ons roeping, hulle bid vir ons en ja, hulle stap die pad saam met ons. When I came here, I grew up in a community where people are going to church and that is enough. And yeah, so there are a lot of things that people are scared of despite going to church, and they are still a loom for other things, and God comes as a very minor thing, and the Bible is just like myth in their life. It's not so real. So I grew up as one of those, and when I came here, I experienced something different in the people that I met here for the first time in my life. Yeah, so I was confronted with the way that these people are living different than what I grew up believing in and knowing.
And then I got a chance to come for the training, for the discipleship mission training. That was in 2018. I enjoyed it very much. Jesus Christ revealed himself to me in a special way, but there was one problem. The fear of man was still very strong on me, still getting hold of me, and I was not very open to share all the things, like in the confessing my old life, my sinful life, so that I can have freedom in Christ. So I had a lot of things that I thought I could go and deal with them after the training on my own. When I went back, it was very difficult, and those things became even worse than I was. So my excitement in the road with the revelations that I got in the training only lasted for a few weeks, and then I became worse than I was before. And then I also got a chance to go for missions training. So I was in the North team going up north, and it was only in Uganda when we were supposed to share what we got from the first training to the South Sudanese kids that were suffering wars and other things, and then they were at the home care under a ministry called Bushfire, and that is when we had to share with them what we got from the first training. So I was not sure of what to share, and then one night I was struggling on my own. I didn't know what was happening. I found myself crying and struggling a lot. I couldn't sleep, and the following morning I couldn't do anything. I just asked the team to leave me alone in the room, and somewhere around 10 I heard a voice that had a very powerful authority asking and confronting, directed me, asking me, how can you say you're going to share the truth about me while you yourself cannot live the truth? And that was my turning point. I knew that this is the road. So he led me into everything that I was hiding, that I couldn't share to any man. I wrote everything on the paper, and I went to one of my mentors in the training. I sat down with him, I talked, and we prayed about things. I confessed everything. I repented. I forgave everyone that was involved in my sinful life, and we went ahead and burnt that piece of paper. The moment we burnt that piece of paper, I just experienced love that I've never experienced in my life. Something like a heavy burden that was raining on me was lifted, and that is how I got love for the word, and that has never stopped till now. So ons hart is dat Jesus deur ons disippels maak, en dat hulle op die ouend in alle fasette van leef hom volg, en dat dit sal uitkom in hulle doen, in hulle werk, in hulle beweeg, in hulle verhouding met mense. En ons ervaar selfs net met werkers wat saam met ons beweeg op die terrein, dat jy het 'n geleentheid. In elke faset van jou dag het jy 'n geleentheid om disippels te maak. Ja, ek ervaar met my hier aankom by FCE, het my oë eintlik eers oopgegaan vir wat Jesus is, of wie Jesus is. Ek het ook in 'n godsdienstige agtergrond groot geword, maar ek het nooit die persoon van Jesus van naby leer ken nie. En soos wat ek die pad begin stap het, dat ek is nie 'n vinnige leerder nie, het die Here ook homself vir my oopgebreek. En soms voel het vir my, ek het gister met hom begin stap. Ander kere as jy terugkyk hoe jy 'n situasie hanteer, dan sien jy nie, hy het reeds 'n stuk werk gedoen. So dit is nie iets wat ophou nie, en dit is nie iets wat jy in 'n tyd kan indruk nie. Dit is iets wat jy hom voor moet vertrou, dat hy is besig met die heiligmaking. En hy vat jou stapie vir stapie, en jy kan nie jouself meet aan ander se groei nie. Want jy is uniek, en God het 'n ander plan met jou as met 'n ander persoon. Toe ons by FCE wegry, toe het ek en Ricket gery met 'n baie steil pad tot bo op die plateau na 'n sendingstasie in Livingstonia. Die sendingstasie in Livingstonia is vernoem na David Livingstone,
En daar was 'n dokter Robert Law wat daar gewerk het vir oor die 50 jaar. En iets wat ons opgeval het, is dat alles wat hulle gebou het met klip, steen en hout, het verval. Maar die saad van die woord van die Here Jesus Christus, dit is die enigheid wat sal staan vir ewig. Een mens sou dink dat ek en Rick het warm genoeg kry met die hitte en die weer van Malawi. Maar Rick het 'n sousie, 'n chili sousie, ontdek wat die Malawians maak met 'n klein rooi chillietjie wat hulle noem bird's eye chili. En die chili se naam is nali en hulle het allerhande verskillende sterktes en geure. En ons wens ons kon dit in Suid-Afrika kry. Dit sal wonderlik wees vir mense soos my man wat baie graag warm wil kry, selfs as die son nie uit nie. Maar toe ons by FCE was, het Estie vir ons 'n bottel chili gebring of gestuur wat sy gemaak het en dit is absoluut amazing. En ons is 2 dae weg van FCE en die bottel lyk so. So dit is 'n goeie getuigskrif vir Estie se chili sous. Die Malawians vervoer alles met hulle fietsse en motorfietsse. En soms is dit nogal 'n hartseer of 'n snaakse belewenis om dit te sien. Ons het 'n videoetjie van mense wat 'n lewende vark vervoer op 'n fiets. En die een ding wat ons kan verstaan is dat wanneer hulle die vark of die hoenders by die eindpunt kry, dan is hulle nog vars. Moet ek van u begin? Ons is amper op pad om die Malawi meer te verlaat. Die meer is baie lank, die hele lengte van die land in Malawi, noorde, suide is die meer. So dis niks om van die begin tot die einde langs die meer af te ry nie. Maar binnekort, oor 'n paar dae as die Here wil, dan gaan ons die meer verlaat oor die grens in Tanzanië ingaan. Maar ek wil net 'n vraag antwoord van mense wat vir ons elke nou en dan e-possie stuur met vrae en dan hierdie vraag kom aan mekaar na vore. En ek dink is 'n verskriklike belangrike vraag en wil baie graag so kort as moontlik hier hanteer. En dit is, mense sê, op baie van die video's op Vita wat hulle kyk, sal ek praat van buig jou knieë of buig jou hart of buig jou lewe voor Jesus. Mense wil weet, hoe doen 'n mens dit? Wat beteken dit om jou lewe of jou knieë te buig? Hoe buig jy jou knieë? Is dit 'n fisiese ding? Wat moet jy doen? En dis so 'n briljante vraag dat mens moet eintlik sê nou maar 'n uur gebruik om dit baie mooi en versigtig, jy weet, stappie vir stappie uit die Bybel te kan verduidelik. Maar ons het in hierdie video nie tyd om dit te doen nie, so vinnig verduidelik moet ek die volgende sê. Ek moet sê, dit het eerstens te doen met jou hartgesindheid. Dis 'n hartsgesindheid, dis 'n kreet van my hart, wat sê dat ek wil onder die gesag van Jesus staan. Ek wil my lewe onderwerp aan die gesag van Jesus. Dit volg gewoonlik op die diep hartsopenbaring van wie Jesus is. Nou ons kan nou maar 'n klomp skrifvoorbeelde gebruik, waarvan ek dink die eerste ou waarna ons dink dalk is Paulus, wat om in Jesus vasloop, die openbaring van Jesus kry, en dan wil sy lewe buig onder die gesag van Jesus. Nou Petrus het 'n woord daarvoor. Petrus sal sê, kom na Jesus toe en hou aan na Jesus toe kom.
Dis in die eerste plek 'n gesindheid van my hart wat sê dat ek wil hê dat die waarheid en gesag van Jesus bepalend moet wees in my lewe, in alles van my lewe. En dis iets wat ek gaan moet leer. Dit maak nie saak hoeveel jare ek in die kerk al reeds spandeer het nie. Mens kan jare in die kerk spandeer en nog steeds nie weet hoe om onder die gesag van Jesus te staan nie. Iets wat ek moet leer met my hart, wat my kinders betref, my vrou betref, my finansies betref, my gedagtes betref, my emosies, my menseverhoudinge, my buurman, my vriende, my vyande, my grappies, my gesprekke, en mens kan nou so aangaan, elke liewe faset van my lewe word geraak deur, wat sê Jesus daarvan? Want Jesus is die bepalende faktor vir wat is reg en verkeerd. En om jou knieë of jou hart te buig onder Jesus, begin met 'n hartsgesindheid wat sê, ek wil onder die gesag van Jesus staan. Ek dink die volgende ding wat daarmee saamkom, is waarskynlik ook 'n belydenis. Dis 'n belydenis wat erken dat daar groot dele van my lewe is waar ek die gesag van Jesus weerstaan. En dis 'n verskriklike belangrike ding. Ek sê aan die een kant, ek wil onder die gesag van Jesus staan. Ek wil, Here Jesus, wat al die fasette van my lewe betref, maar ek erken ook nou voor U, dat daar is dele waar ek U gesag weerstaan. Sal U my asseblief lei, leer my voete, of my hart, of my houding, of my gedagtes, hoe jy dit ook al wil uitdruk, maar leer my, Here Jesus, om in U voetspore te stap. Petrus skrywe, kom na Jesus toe, en hou aan na hom toe kom. Jy loop jou vas, en een of ander iets in jou lewe, wat doen ek daarmee? Ek kom na Jesus toe daarmee. Ek het, kom ons sê, stryd met my kind. Nee, daar's konflik met my kind. Geweldige konflik. Hy's 'n tiener en hy so 'n bietjie rammetjie uitnek en hier in my hart gaan dit so bum bum. Wat doen ek? Ek kom na Jesus toe. Hoe? Ek sê, Here Jesus, hier is die situasie met my kind. Ek wil so graag 'n goeie pa wees. En ek kom agter, ek weet nie eintlik hoe nie. En hy is so rebels, ek wil eintlik sy nek breek. Maar wat ook al in my hart aangaan, die emosies, die vrese, die reaksies, ek bring dit na U toe, Here Jesus, help my en leer my. Dis wat dit beteken, om jou knieë te buig voor Jesus. Dit beteken, om doelbewus en intentioneel onder die gesag van Jesus te staan. En dit help natuurlik verskriklik baie, as jy vriende het, met wie jy kan praat hieroor. Nie net gewone vriende, wat met jou sal praat oor wat het in die rugby gebeur, jy weet, en waar is, wat nou van die petrolprys en die regering, nie dit nie, mense met wie jy kan sit en, hier kom my Engelse woord wat mense kan vertaal nie, kan fellowship, nee, en ons kan praat met mekaar en sê, wat sê Jesus hiervan? Waar is Jesus hierin? En ek wil hierdie verduidelik, want jy kan seker nou hoor, mens kan lank aangaan, mens brand eintlik, om te kyk na afsonderlike skrifte en dit te hanteer, maar ek wil net laastens vir jou 3 wenke gee, in die proses om jou hart te buig, onder die gesag van Jesus. 3 dinge, 3 vragies, wat jy jouself kan vra, en dit is so kosbaar hierdie 3 vragies, jy kan dit in enige situasie gebruik, dis wat dit so kosbaar maak, en dit is eenvoudig, die 3 vragies is, so skryf dit neer as jy kan. 1, jy begin altyd met hom. Waar is Jesus in hierdie situasie? So belangrik om Jesus te kan sien. Waar is hy? Nee, is Jesus in hierdie situasie? Waar is Jesus? Ek moet Jesus sien. Here Jesus, open my oë dat ek U kan sien in hierdie situasie. 2, wat sê Jesus hiervan? Jesus in hierdie situasie. Of dit nou 'n krisis of 'n wat nie, maak nie saak wat nie. Maar waar is Jesus in dit? En as ek hom kan eien, wat sê hy? Wat sê hy vir my? En 3 is die vraag aan myself. Is ek bereid om Jesus te gehoorsaam, al ly ek skade? As die 3 vrae. Wat wonderlik werk. Wonderlik werk. Om jou siel, jou lewe prakties te buig onder die gesag van Jesus. Waar is hy? Wat sê hy? En as jy bereid om gehoorsaam te wees, al ly jy skade. Ek hoop dit help. Tot 'n volgende keer. Die Here seën. En elke knie sal buig.